Hallo en welkom hier so by. OK, Bok Champs, nee. Ons is nou oor na die bokke toe. So is nie meer Lamb Champs, dis nou Bok Champs. Praat met Talana Otto, sy gaan my meer vertel oor die bokke wat sy het op die spit. Presies wat sit, hoekom boer sy met die goed en hoe eet jy nou eers 'n bok? Ek het nie eens geweet jy kan hom spit of chops of wat ook al is. Kom ons luister 'n bietjie. Talana, hoe gaan dit? Jy wat doodstil rustig. Sê gou vir my, jy boer met bokke. Eerste ding, wat se bokke? Hulle is bekend as die Kalahari Reds. Dit is dieselfde ras as wat die boerbokke is. Hulle is oorspronklik uit die boerbokke uitgeveel. Yes. Maar hulle het nou hulle oorsprong gemaak en hulle staan nou bekend as die Kalahari. Is hulle net 'n bietjie rooier? Besonderse mooi rooi kleur. So hy's net rooi, hy's ja, hulle het rooi en die boerbok, die gewone boerbok is net met die rooi kop en die wit lyf. Ek het gehoor hulle raak ook nie so vinnig vuil nie. Klaar, sê gou 'n bietjie vir my van watter area was julle? Ons is van Bultfontein in die Vrystaat. En nou sê vir my, wat het julle nou laat begin boer met bokke? Eers het hulle besonderse kleer en dan ook dat hulle so aanpasbaar is en dat hulle en die beeste baie goed saamwerk. Hulle is glad nie kompetering vir veld nie. Die bokke is baie goed op die bome en die beeste is lekker op die veld. En ja, die vleis is lekker, is baie gesond, baie beter as hoender ook. So en hy het baie vet is vir die ouens wat nie van baie vet hou nie. Die vet is meer geweef in die vleis, so dit maak dit minder vet en baie gesonder ook en hy baie meer proteïene as hoender. Want kyk, dis een van daai goeders, ek kan 'n skaap choppie iewers ter koop, maar kan jy 'n bok choppie iewers ter koop? By my kan jy 'n bok chop. Ek hou van daai besigheid. Nou maar sê gou vir my, en is dit 'n ding wat kan ek hom braai net soos ek 'n gewone chop braai? Definitief, sy die vleis is definitief net so klein bietjie meer grof sal ek sê, ja. Maar net so lekker. Dit is baie baie cool. Nou kom ons kyk gou hierso na jou bok wat jy hierso het. Hulle is hom nou op die spit. Hy's nog so eentjie van regop wat hulle nou besig is daarso mee. Nou het jy nou besluit watter een vat jy dan nou op die einde van die dag? Met ons bedryf vir die skietery en die goeder steel ons maar hoofsaaklik eintlik vir vleisdoeleindes. So ons het maar gekyk 'n bokkie wat nou nie vir die skietery verder van gaan nie, ja. Maar wat nog steeds baie lekker vleis dra vir die mense hier om te geniet. En smaakgewys, né? Nee? Hy sê nou baie lekker en sê die vleis is bietjie grower, ja. Maar probeer nie soos bok nie. Nee, dit hang maar af waar jou bok op self loop. Bok wat op die veld loop, proe dalk meer na 'n bosserige smaak, maar ons het lekker met hierdie soort voor hê, dan proe ekstra lekker. Ek hou van daai besigheid. Okay, en as hulle by jou soek, hoe kan hulle by jou dan 'n vleis bestel op die einde van die dag? Hulle kan maar net hier 'n foto kom neem en hulle kan vir ons WhatsApp stuur. Daar's hy. Daar's 'n nommer. JohanOtto12@gmail.com. Ja, en dan praat hulle met julle. Boodskap stuur en dan vat ons dit van daar af. Uitstekend. Dankie baie. Dankie. Right. Nou as ons gaan binnekort ons knoppie terugkry, gee 2 sekondes. Daar's hy. Dankie Facebook. Okay, so Talana Otto. Al die pad daar van Bultfontein se area af. As jy 'n bokvleis soek, daar's hy. Dan weet julle, julle kan 'n ordentlike choppie daarso gaan kry. Want ek weet nie waar Pretoria gaan koop nie, maar jy kan maar van Bultfontein af kry. Dis die van Farm Space af tot volgende keer. Groete.